don sien geen ouderdomme nie. Dit kom oral voor. Daar's verskillende vorms en grade en in erge gevalle kan dit selfs tot selfdood lei. Ons verwys natuurlik na bullies. My Wien Burma was self op skool 'n slagoffer en toe haar twee dogters jare later die dieselfde traumatiese episode gaan, het sy besluit om haar moue op te rol, haar besigheid te verkoop en voltyds haar aandag daaraan te gee. En so is projek Brave Heart gebore. Baie welkom, Amy. Baie dankie, Anne. Ek is so bly ek kuier vandag by my want dit is regtig 'n ernstige saak. Ons hoor so gereeld van bullies in skole. Maar jy sê dis nie net 'n skool waar dit voorkom nie. Nee, glad nie. Ons het ons eers in die skool geteken en toe ons nou begin met hierdie hele proses besef ons maar jy weet ouers wat die werk word verskriklik geteken word, word geboelie en hulle is te bang om te praat daaroor, jy weet want jy dink 'n groot mens moet weet wat om te doen. En natuurlik ou mense in aftreeorde. Ja, dit sê jy ook in aftreeorde. Ja. Ek wil vinnig hoor ken mense boelie. Kom ons sê op 'n op skool byvoorbeeld. Weet jy wat? Hulle is baie keer aggressief. Ons leer vir die kinders, hulle is baie gefrustreerd. Hulle weet nie wat om met hulle eie seer te doen nie. Hulle spaal in die moeilikheid ming met die verkeerde maats en dan kry soms 'n paar mense saam om te boelie. En boelie is die nie net die fisiese ding nie. Nee nee nee, glad nie, dit is emosioneel. Dit is cyberbully wat nou 'n baie baie groot probleem is. So jy weet, in kinders besef nie dit wat jy op bietjie bully skryf is altyd daar nie. Ehm um, en dan natuurlik bende geweld is ook maar deel van boelien selfseksuele tystering. Ja, en in die werksplek wou hoe, hoe herken mense boelie daar? Dis baie moeilike werkplek boelie is regtig 'n moeilike 'n uh, moeilike eienskap. Jy weet want hulle kan dit doen deur e-posse, baie subtiele e-posse, maar wat ons vir mense sê om maklik enigiemand of 'n kind of 'n groot mens uit te ken is dis aanhoudende slegte gedrag. En sodra dit jou emosioneel begin aantas of fisies, dan weet jy daar's probleme. En aftreë oorde? Aftreë oorde, die ou mensies werk, mamma's is nie altyd mooi met mekaar nie, inskinder hier en inskinder daar, en aanvaar baie keer nie 'n ouer persoon wat nie in die aftreë oorde is nie. 'n mens besef nie soos ek ook nou gesê het, mense besef nie dat dat baie ek bedoel die afgelope tyd het ons gesien uh, mense dat hulle selfdood en mense kan nie dit nie meer vat as dat, as as daar teen hulle geboelie word nie. Ja, dit dis 'n groot probleem, jy weet, ons die statistieke wat uit is is 55% van mense word geboelie, waarvan helfte van daai mense ly aan stres en sulke goed wat na die tyd tot selfmoord lei. Maar hierdie hele projek het begin met jou persoonlike storie. Jy's ook geboelie. Dis korrek, ja. Ja, ek is op skool baie geboelie en ehm um, daai tyd het, het ek dit nooit verstaan as 'n kind nie, maar toe my kinders nou geboelie word, op skool toe weet ek presies wat om te doen en kon hulle frustrasies verstaan want 'n kind jy's baie keer jy die vierde persoon met wie 'n kind kom praat aan jou kinders soos hulle geboelie My kinders was ook emosioneel, sosiaal, my jongste kind was baie erger geboelie as die oudste dogter. Ehm um, sy moes in badkamers wegkruip, jy hele grape teenoor gedraai. Hulle het haar boeke gesteel, so dit sy ook nou direk in die moeilikheid gekom se so, en om jou kind elke dag te sien huis toe kom, jy weet, en en so geteister, dis verskriklik. Ek kan dit nie in woorde beskryf nie. Jy werk nie net met mense wat geboelie word nie, maar ook met met boelie self. Dis reg. Hoekom boelie iemand? Want hulle het onsettend seer, soos ek nou nou gesê het. Daar's baie baie redes vir boelie en boelie was niet rechtig. Ek sal nie sê nie reg aangespreek nie, maar ons het nou 'n hele holistiese benadering tot die boelie. En toe ons nou begin krap in in kyk wat ons kan doen en help te besef ons ma boelie het ontsettende sielkundige lae. Maar watse raad het jy nou vir iemand wat boelie? Ja, om na om, na iemand soos praat jy, breiwardte kom en baie van die skole het maatskaplike werkers en goed en sê, weet jy wat, dit gaan nie goed by die huis nie of dis my frustrasies, ek weet nie of dit werk nie. En dis wat ons doen by die skole om vir die kinders te sê, weet jy, dis 'n nuwe brawe, veilige omgewing waar jy kan praat en niemand gaan uitpraat nie. Dis baie belangrik en ouers natuurlik ook baie belangrik in onderwys is nee maar as jy hulle sien daar's 'n boelie om om die persoon te help. Dis korrek ja. En iemand wat geboelie word, raad vir so 'n persoon? Die eerste ding is skryf alles neer. Dis verskriklik belangrik want omdat boelie nou ten in wet is, dit raak 'n wetlike saak. So jy moet alles neerskryf insidente wat gebeur het, maar die verskil wat ons byvoeg is hoe dit jou laat voel. Van baie skole sal sê ag, dit was 'n in nietige insident of dit was nie belangrik nie, maar dis dis belangrik om te weet hoe dit daai persoon laat voel op die einde van die dag. Hmm. Maar wat kan daai kind dan doen? Moet hy na nou 'n onderwyser toe gaan? Nou, na iemand toe wat jy kan vertrou, verkiestelik en dan ons is dan nou in baie skole nou ons noem ons mense wat saamwerk in die skole Brave Champions om dan nou alê toe te gaan dit is jy hoor disou ek het 'n probleem maar verkieslik iemand wat jy gemaklik mee voel om jou studie mee te te praat en uit te sorteer. Hmm. Maar baie kinders is ook dan bang as hulle gaan praat dat dat daar dan verder teen hulle geboolie gaan. Dis 'n baie baie groot probleem. Dis hoekom so jy omtren in die vierde persoon as ouer wat 'n kind na toe kom. Jy weet en dis hoekom so ons vir die ouers sê, jy weet lewe na aan jou kind, laat as jy enige eetgewoontes sien wat verander of sosiale dinge wat verander, dan weet jy daar's probleme met jou kind. So 'n kind praat nie so maklik nie. Hulle is bang hulle word verkom verder in die moeilikheid of die ouer kom in die moeilikheid jy het jou besigheid en jy het baie florerende besigheid gehad gelos ja. vir hierdie projek. Ja, ag weet jy wat um, ek het baie daaroor gedink en op die ou en toe tot Breiwart nou maar vir my kom soek. En dit um, ons nou maar gedoen wat ons moet doen. So dis dis 'n fees elke dag om elke ouer se dankie te hoor en dit maak 'n groot verskil in mense lewe. Vertel ons wat doen julle al? Is julle by skole maar ook baie besighede. Besighede? Ja, ons werk werkplek boelie program rol uit teen April Mei en dan het ons 'n volle uh, vertoning by skole, maar dis baie meer as dit. Um, want ons voel jy weet dan is al hierdie kinders so opgewonde maar dan klim jy in 'n busjie en dan sê hy weg. So ons het 'n omvattende program wat die skool die hele jaar ondersteun met professionele mense. Ons het kursusse geskryf wat die onderwysers oplei en dan die ouers kan selfs daai kursusse doen as hulle nou 'n bietjie meer wil weet. En dan ook het ons die nuwe sportkursusse skryf wat wat is dit? wat uniek is. Ons lei nou afrigters op. Um, om die boelie insident op die sportveld raak te sien want baie keer is dit jou enigste plek waar jy veilig voel om te kan praat en dan ook natuurlik om nie self die boelie te wees die afrigter jy het ook gesê Louise Smit het, het, het iets geskryf vir die skool ja wie wees ongelooflik as 'n kind het jy nou groot word met die TV en haarstas en al daai ja, goed dit was lank voor my dit het ek nog baie o ja. o ok natuurlik <laughs> ja haarstas en toe op die ou einde toe kry sy my pad en ag duur was sy 'n hele stuk geskryf in Dula en Miekie se name um, en werpend goed en haar ehm um, neef Foslo Bekker het ons goed getoons het ja. Sie, hulle is hulle is saam, hulle het kom kuier. Ja, hulle het bietjie kom kuier. Hulle wil ook op TV wees. <laughs> ja. Hallo julle, kom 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 in. Genigtig, maar dit is groot. Hallo Is dit nou dit is dit is die, die muur? Dis 'n bietjie die muur en ja. Dula die bal. Hallo Dula en Mikkie en hulle is ook groot. Daar's ook 'n boelie situasie. Hier's 'n boelie so. situasie hierdie building. Hy is nou baie sterker as Mikkie, ja. maar met die vertoning wys ons dan vir kinders hy het eintlik 'n baie sagte hart en dat jy 'n nuwe hart moet hê om na mense te kyk of jy nou die boelie of die tekenis. Ja. En hulle wil nou graag ah. vir jou iets oorhandig vandag. Ja, ek hoop nie dis ek moet daai ding op my kop sit nie. Nee nee as nee nee as nee, nee, as, nee, glad nie, glad nie. Wat is dit? Nee. O, dis 'n Dis jou nuwe hart dan. Dis 'n dis 'n nuwe hartjie. Baie dankie. Ek sit en dan sit mense om nou. Ja, dis want ek kon dit wat ons ehm um, verkoop aan die publiek om nou vir ons dit te kan aan skole te te gaan wat dit nie kan bekostig. So baie dankie dat julle twee kom saam kuier het en baie baie dankie vir jou wonderlike werk. Dit is 'n groot plesier. Baie dankie weer. Baie ween. dankie. Na die advertensiebreuk gaan kuier ons by die eerste dorp van die jaar finalis in die Weskaap.